Ek gaan gou die deur toe maak, dan zaber ons. Ek kan nie fokken wag nie. Jy sal dit weer in my boude moet sit. Langjan is op pad. Ag nee, Sisa man, my fok. Die laaste keer was so 'n blerry gemors gewees. Maar so maak jy dan vinniger klaar. Wie is dit? Dis Langjan! O, Poes, kruip gou daar weg. Kom in! Gaan ons nou saag! Ek is op pad met gaan krap. Hoekom doen jy dit aan my? Waarvan praat jy? Elke keer as ek hier kom met jy in verskoning. Jy moet gauw poef. Jou hond het griep. Jou koekhaare val uit. Jy weet my koekhaare het rechtig uitgeval. Daai dodgy shampoo? Wel as daar die wrijving is, die gaan die vleispijp ons lag mangel stamp. Nee, ek het nie vergeet nie. So kom ons broek naai net. Langjan, ek dink jy moet loop. Ach, kom nou my botterboukies, dis net seks. Jy die meisie gehoor? Bertie! Wel, nou verstaan ek. Ek het nie geweet hoe stinkpedel is hier nie. Wel, nou weet jy. Jy is een poes. En nou, gaan ek fok off, voor ek uitpaas van die kaaswalms in die lig. Wil jy hard gekond word? Jy kan maar fokken probeer. Dit was toch nie seer nie. Ek is seker hoor. Ok, dit brand so effens. Daar lê opwindende tye voor.